Nou wil ek vir u wys dat dieselfde gesig wat ons dan Daniël 7 gelees het, in Openbaring 13. Openbaring 13 vers 1 het net op begin vir ons vertel van die dier met die 7 kop en die 10 horings. Kyk nou, ons is nou vanaf Daniël vir 'n oomblik weg. Die Bybel is nou oop by Openbaring 13 vers 2. Die dier wat jy gesien het was soos 'n luiperd. Dit was die derde dier. Jy gaan nou sien hy werk van hom af op. Luiperd, die tweede die beer, die leeu en die draak. Die draak met die 7 kop en die 10 horings. Ek wil hê jy moet uit hierdie vers sien. Ek gaan dit nie volledig in Openbaring 13 doen nie. Ons studeer vanaand Daniël 7. Die Here sê later hoe hy wat lees oplet. Ek wil net hê jy moet onthou dat dieselfde 4 diere presies net so voorkom in Openbaring 13. Ek sien party se gesigte draai. Dis 'n profesie wat gelyk loop met Daniël 2 se beeld. Daar is die 4 diere, soos julle sal opmerk. Nou het ons die gesig gekry, nou gaan ons die eerste verklaring kry. Ek hoop jy let nog mooi op. Ek hoop jy het nie 'n harde dag gehad nie. Vers 17 vind ons eerste leidraad. Kyk wat sê Daniël 7 vers 17. Wat beteken hierdie 4 diere? Wat beteken hierdie 4 diere? Hierdie groot diere wat 4 is, 4 konings, 4 koninkryke sal uit die aarde uit opstaan. Wat verteenwoordig hulle? 4 ryke. Onthou jy dat Daniël, Babylon, Mede, onthou jy die 4 ryke? 4 koninkryke sal uit die aarde uit opstaan. Onthou jy die 4 ryke, die Babylon in die jaar van 605 tot 539, môre aan bietjie meer inligting daaroor. Hulle was ingeneem deur die Mede en Perse. Toe die Grieke oorgekom, Alexander die Grote, sy pa Philip het eintlik om op die kaart begin plaas, maar Alexander die Grote was die een wat binne 8 jaar die wêreld kon oorwin. Maar dan die 4de dier, die Romeinse ryk. Dus hierdie 4 diere. Nou weet ons die 4 diere stel koninkryke voor. Nou gaan Daniël na engel Gabriël stap. Dis engel Gabriël. Jy het al seker in die Bybel gelees van engel Gabriël. Dis engel Gabriël wat hierdie gesigte vir Daniël kom gee. Nou stap Daniël na die engel Gabriël, en hy vra, ek wil bietjie meer verstaan. Wat beteken hierdie gesig tog? Dis waarom u hier sit vanaand, u wil hierdie gesig verstaan. Wat vra Daniël? Daniël 7. Kyk wat is die eerste vraag wat Daniël vra. Toe wou ek sekerheid verkry oor die 4de dier. Toe wou ek sekerheid verkry oor die 4de dier wat van al die ander verskillend was. Wat wou hy vra? Wie is die 4de dier? En nou gaan die engel hom antwoord. Wil jy die antwoord lees? Vra in vers 19, so antwoord die engel. So het hy vir my gesê, daar lees u nou engel Gabriël se woorde. So het hy gesê, die 4de dier is die 4de koninkryk, die Romeinse ryk. Ons eerste informasie was vanaand, die 4 diere stel altyd 4 koninkryke voor, maar die 4de dier is in werklikheid die Romeinse ryk. Die 4de dier is die 4de koninkryk wat op die aarde sal wees. Hoekom was Daniël so ontsteld oor die 4de koninkryk? Hierdie Romeinse ryk. Waarom is hierdie ryk vir Daniël so skokkend? Nou kom ons by die groot gedagte. Waarom was Daniël nie so bekommerd oor die Babiloniese tyd, oor die Mede en Persiese tyd, oor die Griekse tyd? Hoekom is hy so geskok oor die 4de ryk? U moet onthou, dit was in die tyd van die 4de koninkryk, die Romeinse ryk, waar die verlosser van hemel en aarde, Jesus Christus, gebore was. Dis in die Romeinse ryk wat Jesus gewerk het. Dit was 'n Romeinse wet wat Jesus aan 'n kruis laat sterf het. Dit was Romeinse soldate wat om sy graf was, wat hom fisies gekruisig het. Dit was 'n Romeinse soldaat met 'n Romeinse swaard wat Jesus se sy deurboor het. Dit was 'n Romeinse seël wat Jesus se graf verseël het. Dit was vir Daniël so 'n skok. Oor 2-4 lesings van nou af gaan ons Openbaring 14 doen, die uur van sy oordeel. Daar gaan u sien hoe geskok Daniël was. En ook in Openbaring Johannes, om te dink dat toe die Messias kom, toe aanvaar die Jode nie hulle verlosser nie. Wat het die Jode met Jesus gemaak? Het hulle met oop arms aanvaar of hom uiteindelik aan 'n kruis gehang? Dis verbasend. Dis waarom die 4de dier vir hom so skokkend was. Maar nou weet ons wie is die 4de dier, maar onthou hierdie 4de dier het ook 10 horings gehad. Kom ons kyk wat beteken dit, die 10 ryke.
In vers 19 het Daniël gevra, wie is die vierde dier? Vers 23 het die Here geantwoord deur Gabriël, die vierde dier is die vierde koninkryk. Nou vra Daniël sy tweede vraag aan die engel. Hy vra, en oor die 10 horings wat op sy kop was? Daniël sê maar, wat beteken dit as dit die vierde dier die Romeinse ryk is? Wat beteken dit dat die vierde dier 10 horings het? Wil jy graag weet wat die engel sê? Die 10 horings? Nou antwoord die engel in vers 24. Die 10 horings uit daardie koninkryk, wat 'n koninkryk? Die vierde koninkryk, die Romeinse koninkryk. En die 10 horings uit daardie koninkryk sal hoeveel konings opstaan? Verstaan nie? Die vierde dier. En die Romeinse ryk het in die jaar 476 tot 'n val gekom en in hoeveel ryke verdeel? 10. Presies soos die Bybel ons, dit is die ontstaan van Europa. Ja, in die jaar 476 het daar die magtige Romeinse ryk tot 'n val gekom en in hoeveel nasies verdeel? Ons het dit die aand met Daniël ook gesien. Hoeveel nasies? 10. Daar is die Latynse name, u ken dit baie goed. Die Anglo-Saxers, die Franke, die Bourgonde, Suewe, Wesgote, Heruli, Oosgote, Lombarde en die Vandale hierbo in Noord-Afrika. Toe die Romeinse ryk tot 'n val gekom het. Ja, hierdie profesie skakel vir ons in, net voor die val en ook met die val. U onthou daardie profesie. Dis nie die eerste maal wat u dit sien. Dit was Daniël 2 se profesie. Ons is vanaand by hierdie vierde een. Daar het ek vir Daniël 7 vers 24 aangehaal. Europa, uit daardie koninkryk sou 10 konings ontstaan. Onthou net een ding, ons is op pad om die Antichris te kan ontleed. Ons is op pad om 'n simboliek die 7 koppe en die 10 horings. Ons weet nou al, wat beteken die 10 horings? Dit is die 10 ryke wat uit die Romeinse ryk ontstaan het. Nou gaan Daniël 'n derde vraag vir die engel vra. Die eerste vraag is, wie is die vierde dier? Dis die Romeinse ryk. Wat beteken die 10 horings? Dis die 10 koninkryke wat uit die Romeinse ryk ontstaan het. Ek hoop dat u in u hart besef die wonder van wat u lees, dat die Here lank in Babylon se tyd al, honderde jare voor daar nog 'n Mede en Perse, 'n Griek en 'n Romeine, wat Romeine en dan nog die Europa was, het God dit al vooruit gesê. Wat engel Gabriël hier antwoord, is hoe lank gesê, voor dit nog bestaan het. U moet dit besef. Nou gaan Daniël verder vra. Oor die 10 horings, hy die antwoord gekry, dis die koninkryk. Maar nou kom ons by die een. Die ander een, dis hierdie horing, die Antichris. Die ander een, wat opgekom het, waarvoor 3 geval het. Naamlik hierdie horing wat oë en 'n mond gehad het, wat groot dinge spreek. Dit was sy gestalte. Hierdie klein horingkie wat opgekom het en 3 ontwortel het, gaan uiteindelik baie groter geword as daardie 10. Nou ek wil hê jy moet onthou, hierdie horingkie oorwin